En goeiedag julle almal, welkom by vandag se boodskap wat ek aan julle wil bring. My naam is Marius Hatting van Tourismos Bedieninge. Dis 'n voorreg om vandag weer 'n boodskap te kan bring, maar soos belangrik en soos altyd voordat ons begin, kom ons open gaan met gebed. Baie dankie Hemelse Vader dat ons vanoggend na U toe kan kom in die naam van die liefdevolle Seun Here Jesus Christus. Ek vra dat elke persoon en luisteraar wat na hierdie boodskap luister, U woord mag ontvang. Ek bid dat dit vir hulle deurbraak sal bring en ek bid dat U naam daardie verheerlik mag word in die naam van Here Jesus Christus. Amen. Nou goed, vanoggend wil ek gesels oor 'n onderwerp wat ek glo baie belangrik is en die titel van my boodskap vandag is Gee God die eer en erkenning wat hom toekom. En die rede hoekom ek vandag daaroor wil praat is want ons lewe vandag in 'n tyd en wat alles 'n gerits is, alles is 'n gejaag. Maar dit is ook so belangrik mense om te besef dat daar is 'n God wat lewe, daar is 'n God wat op die troon sit. En dit is so belangrik, mense en veral gelowiges, ons gaan kerk toe, ons mag moontlik die nodige doen, maar die vraag is, hoeveel mense gee werklik aan God die eer wanneer God vir hulle deurkom? Wanneer God vir hulle voorsiening bring, wanneer God vir hulle uitkoms bring, wanneer die Here moontlik rus bring, wanneer die Here moontlik vir hulle vrede bring, daar vrede voor gevra is. En dit is so belangrik dat ons dit in ag neem en dit in gedagte hou, want ons lewe tans in 'n wêreld waar alles net te gejaag is, soos in Engels sal sê, in 'n instant. En dit is belangrik dat ons, as ons in ons lewens lewe, dat ons bedag is en dat ons bewus is daarvan dat ons lewe, maar ons lewe vir God die Vader en die Here Jesus Christus het dit vir ons moontlik gemaak om vir die God die Vader te kan lewe. En die Here Jesus Christus het vir ons sy Heilige Gees gegee om ons in staat te kan stel en om ons te help daarmee. En ek gaan nie vandag baie skrifgedeeltes lees nie, maar ek het 3 skrifgedeeltes wat ek wil lees. En die eerste skrifgedeelte wat gepaard gaan daarmee is in Psalm 107 vers 2. En ek gaan uit die Bybel vir almal uit lees wat sê, die mense wat vry is, moet vertel dat die Here hulle vrygemaak het. Hy het hulle vrygemaak. Hulle het nie meer swaar gekry nie. Daar maak die skrywer dit baie duidelik. Nou kom ek vat die skrifgedeelte en ek breek dit net op. Die mense wat vry is. Met ander woorde, dis mense wat op die Here vertrou, waar die Here voordeur gekom het, waar die Here voorsien het voor en waar ook al daar behoeftes was, en daai behoeftes is daar voorsien. En wat moet hulle doen? Wat sê die volgende stuk? Moet vertel dat die Here hulle vrygemaak het. Hy het hulle vrygemaak, met ander woorde, 'n getuienis. Dit is so belangrik dat gelowiges veral getuies wees vir die Here. Iets kleins in 'n persoon se lewe. Daai getuienis, as iemand bereid is om 'n getuienis vir die Here te gee, daai getuienis kan 'n deurbraak wees vir iemand wat moontlik deur 'n tyd van twyfel gaan, waar hulle probeer vas aan die Here, maar hulle weet nie of die Here vir hulle daar gaan wees nie. Dit is so belangrik, iets klein soos 'n getuienis. Dis hoekom die skrywer sê, die mense wat vry is, moet vertel dat die Here hulle vrygemaak het. Dit is so belangrik dat mense, as hulle veral vir die Here lewe en die Here kom vir hulle deur, wees 'n getuie. Op sosiale media, die Here is regtig goed, hy het vir ons deurgekom, hy het dit en dit en dit vir ons gedoen. Want daai getuienis kan 'n aansporing wees, iemand anders wat vashou in die Here en probeer vashou en sukkel met hulle geloof om nie moed op te gee met wie die Here staan. Daar is ongelukkig, en ek sê dit met hartseer, maar daar is soveel vals gode in hierdie wêreld vandag wat mense aanbid. En dit is so belangrik, mense, dat ons almal, veral die Christene en die gelowiges, besef, ons dien 'n God, 'n werklike God, en dit is die enigste God wat daar is. Maar ons moet so vas staan in wat ons glo, maar ons moet dit nie net glo en stil bly en elke Sondag kerk toe gaan en na die diens uitloop en vergeet daarvan en aangaan met ons normale lewens nie. Ek sê nie dis verkeerd nie, maar wat belangrik is, veral as ons na die woord van God luister en dit toepas in ons lewe, en veral in areas waar mense gebid het en op die Here vertrou vir dinge en die Here kom vir hulle deur, geef God die Vader die eer, want daai eer kom niemand anders toe as aan God die Vader en die Here Jesus Christus nie. En ek gaan nog 'n skrifgedeelte lees wat gepaard gaan daarmee, en dit is in 1 Petrus 2 vers 9. En ek gaan uit die boodskap uitlees, en dit sê daarso, van julle is net die teenoorgestelde egter waar. God het julle in die besonder vir hom gekies. Julle is die mense wat hy aangestel het, sodat die groot koning, God, op 'n besondere manier en reg gedien kan word. God self het julle sy besondere mense gemaak. Julle behoort aan hom en aan hom alleen. Daarom moet julle die groot en die goeie dinge wat hy vir julle gedoen het aan almal vertel.
Uit die donker van julle sondes het hy julle geroep om na die helder lig te kom waar hy is. Dit is 1 Petrus 2 vers 9 en ek wil in die laaste stuk van hierdie skrif wil ek vir julle uitwys wat sê daarso: Daarom moet julle die groot en goeie dinge wat hy vir julle gedoen het aan almal vertel. Weer 'n keer. Ek het nou gelees uit Psalms uit in die Ou Testament en ek lees nou in die Nuwe Testament uit, waar dit sê in 1 Petrus 2 vers 9 weer eens, dit is belangrik dat gelowiges mekaar aanspoor en mens moet versigtig wees, nie om hooghartig te wees en sê, ja, kyk wat die Here vir my gedoen het nie. Daar's 'n lyn daarso, maar dis ook belangrik dat mense, veral gelowiges, nie met 'n hooghartige gesindheid om aandag te kry en om populariteit te kry te getuig nie, maar met 'n nederige hart getuig om te sê, Here het werklik vir my deurgekom, die Here is werklik 'n goeie God. En veral in miskien Bybelgroepe of Bybelstudiegroepe of miskien by 'n geleentheid, 'n jeuggroep of iets, of by enige geleentheid waar mense die geleentheid kry om te kan getuig van die Here se goedheid, of tot miskien by die werksplek of as mense studeer of by die studeerplek, en soos ek nou nog genoem het, op sosiale media is 'n verskriklike groot platform waar mense van die Here se goedheid kan getuig. En ja, daar gaan mense wees wat krities wees, daar gaan mense wees wat moontlik sê ja, maar dit en dit en dit. Die Heilige Gees is daar om ons te help. Die Heilige Gees is daar om elke gelowige te help en dit is belangrik vir elke gelowige om te weet, die Here is daar vir sy kinders, hy laat sy kinders nie in die steek nie, maar wat belangrik is om wat ook al die Here in 'n persoon se lewe doen, om dit nie vir hulle self te hou nie, om dit te verklaar. Ek het nou gelees in Psalm 107 vers 2 en ek het nou weer 'n keer gelees in 1 Petrus 2 vers 9. En weet julle hoekom is dit belangrik? Want dit maak die Here se hart bly. Ek is seker enige persoon wat vir die Here lewe wil graag 'n glimlag op God die Vader se gesig sit. Enige persoon wat lief is vir die Here wil graag die Here Jesus Christus se hart bly maak en die Heilige Gees se hart bly maak. En ek is seker mense wil dit nie doen om guns te wen of om die Here se aandag te trek nie. Want die Bybel maak dit baie duidelik dat die Here het geen gunsteling nie. Dit is belangrik mense, want dit raak God se hart en ek gaan 'n skrifgedeelte lees wat dit bevestig en dit is in Psalm 50 vers 23 en ek gaan lees uit die boodskap en dit sê daarso: Weet julle watter geskenk maak my hart bly? As julle vir my dankie sê en loof deur julle optrede. Die mense wat so leef, sal ek altyd help. Hier is 'n basiese opsomming wat ek nou net oor gepraat het, van dis belangrik dat mense getuig vir die Here en terselfdertyd is dit ook belangrik om sensitief te wees wat die Hemelse Vader se hart en Here Jesus Christus en die Heilige Gees se hart sal bly maak. Ek gaan hierdie op Psalm 50 vers 23 gaan ek basies opbreek. Kom ons kyk weer 'n keer daarna en dit sê daarso, en eers is dit, weet julle watter geskenk maak my hart bly? Met ander woorde, daar is iets wat die Here se hart aanraak. En waaroor het ek nou net gepraat, is om getuies vir die Here te wees en dit sê daarso, as julle vir my dankie sê en loof deur julle optrede. Nou mense mag vra watter optrede en hierna verwys word. Eerste plek, dit sê daar as julle vir my dankie sê, met ander woorde, dis 'n hart van dankbaarheid. As mense na die Here kom sê, Here, U is regtig 'n goeie God. Dankie vir U goedheid, dankie vir U genade. En 'n hart van dankbaarheid, daai dankie sê, kom uit 'n plek waar mens nederig is en afhanklik is van die Here se genade, want die woord bevestig sy genade is elke dag nuut. En die tweede deel, en loof deur julle optrede. Daar's twee gedeeltes daar. Die woord van God bevestig baie duidelik in Jakobus, geloof sonder dade is dood. Met ander woorde, mense moet deur hulle dade kan bewys waarin hulle glo en wat vir hulle fondament is. En julle optrede, daai kan wees dade, maar julle optrede kan ook wees om getuienisse te wees, om op te staan en te sê, ek wil getuig van die Here se goedheid. Ek wil net vir jou aanspoor om te sê, die Here is goed, die Here dit en dit en dit gedoen. En moenie moed opgee nie, die Here is daar vir sy kinders. En daar skrifgedeeltes vir al daai stellings wat ek nou gemaak het, ek het nou genoem as 'n voorbeeld. Maar dit is belangrik en om die Here te loof deur ons optrede, dit is deur dade wat bevestig word in Jakobus, en julle optrede, dit is deur getuienisse vir die Here te wees. Deur te sê, ek sien jy gaan deur 'n moeilike tyd, maar weet jy, die Here is daar vir jou, die Here sal jou nie in die steek laat nie. En mens kan skrifgedeeltes gebruik vir die mense, of mens kan vir die mense skrif gee, en veral as iemand 'n getuienis wil wees vir die Here, en kan sien, daar's iemand wat iets gaan wat ek deur gegaan het, spoor hy persoon aan, en sê vir hom, hoorie, ek het op die Here vertrou, en hierso 'n skrifgedeeltes waarop jy kan vas staan, en moet nie verkeerd verstaan nie, dis nie 'n formule nie. God werk nie deur formules nie. Mense gebruik nie formules om die Here te dien nie, maar die woord van God help ons om ons geloof op te bou, want dit is wat ons nodig het om God te kan vind. Want
Nommer 1, geloof sonder dade is dood. 2, sonder geloof kan ons nie die Vader nader nie. Dit is baie belangrik. En die laaste gedeelte van hierdie skrif in Psalm 50 vers 23 wat ek wil uitwys hierso is, wat sê die mense wat so lief sal ek altyd help. Met ander woorde, die Here kan sien, okay, hierdie persoon maak 'n punt daarvan om vir my te leef. Hierdie persoon maak 'n punt daarvan om my te erken wanneer ek vir hulle deurbraak bring en ek sal daai persoon altyd help. Hoekom? Want mense wat nederig is, wat op die Here se genade afhanklik is, en mense wat op die Heilige Gees se hulp afhanklik is, sal altyd die Here se hand vind. Maar mense wat toegaartig is, en dis wat ek nou nog gesê daarso se lyn, mense moet versigtig wees dat as hulle getuienis doen, om dit nie doen om raak gesien te word deur mense of vir menslike erkenning nie. Want mense wat getuig om raak gesien te word vir of vir een of ander selfsugtige motief, dit kan hulle afsny. Dit kan hulle afsny. Die Here kan vir hulle sê, goed, ek het jou gehelp, maar jou gesindheid teenoor my moet verander. Want die Bybel maak dit baie duidelik, die Here gee genade aan die nederiges, maar die opstandige bly in 'n woestyn. En dit is baie belangrik, mense, dat ons besef dat as ons lewe om bewus te wees dat ons bid elke dag, is so belangrik vir ons om elke dag in kommunikasie met die Here te wees. En dis ons vorm van kommunikasie met God die Vader, met die Here Jesus Christus deur sy Heilige Gees, en dit is deur gebed. Maar dis belangrik as ons dit doen en as die Here vir ons deurbrake bring, as die Here ons gebede antwoord wat sy hart en wil is vir ons, wat hy wil ons gebede beantwoord, is dit belangrik om die nodige erkenning vir hom te gee daarby. Ek het nou uitgewys in die skrifgedeeltes in Psalm 107 vers 2 en in 1 Petrus 2 vers 9 dat dit belangrik is om nie stil te bly nie, maar om die Here se goedheid te kan bevestig aan mense. Al is dit aan 'n familielid, al is dit miskien net aan iemand anders. Dit hoef nie 'n massiewe ding te wees nie. Mense hoef nie op 'n verhoog te gaan staan en 'n mikrofoon te vat en sê, luister julle almal, dit het die Here vir my gedoen nie. As die Here daai persoon die geleentheid gee, by all means, dit sal voorreg wees. Maar al is net iets kleins om miskien vir 'n familielid te sê, die Here was goed vir my, die Here het vir my deurgekom, hy het dit en dit gedoen. Soos ek nou genoem het, eerste plek, dis belangrik want dit kan 'n aansporing wees vir medegelowiges, maar ook tweede plek, wat het ek nou gelees? Wat se effek het dit op die Vader se hart? Psalm 50 vers 23, wat sê, dit maak die Vader se hart bly, dit sit 'n glimlag op die Here se hart, en dit sit 'n glimlag op die Here se gesig. En ek is seker, is enige gelowige se wens, om die Vader en die Here Jesus Christus se hart bly te maak, ook om nie die Heilige Gees te grief nie. En ek wil julle dus vandag aanspoor, soos wat julle vandag met julle lewens aangaan, en soos wat julle vandag elke dag nieten gaan elke dag nieten, maar gaan elke dag nieten met die besef, dat, okay, ek gaan vandag vir die Here lewe, maar ek gaan ook sensitief wees. As daar enigiets is wat die Here vir my help, of die Here my deurbraak gegee het, ek gaan nie stil bly nie, ek gaan 'n punt daarvan maak, om op een of ander manier gaan ek sê, luister, die Here is goed vir my vandag gewees. En weer eens ook sê, mense moet dit nie doen uit 'n gesindheid om raak gesien te word, of erkenning te kry, of om te kwalifiseer nie, want dit is ook een ding wat baie belangrik is. Ons hoef onsself nie te kwalifiseer om by God erkenning te kry, of om aanvaar te word nie. Die Here Jesus Christus het dit klaar vir ons gedoen. Hy het klaar vir ons die prys betaal, want ons as sondige mense kan nie kwalifikasie by die Vader vind sonder nie die Here Jesus Christus se kosbare bloed in die kruis nie. En dit is belangrik, mense. So ek wil vandag hierdie boodskap afsluit, en ek wil net vir julle almal sê, en julle aanspoor asseblief, wanneer julle bid en wanneer die Here vir julle deurbraak bring, en wanneer die Heilige Gees julle help, gee aan God die eer. Gee aan die Here Jesus Christus die eer, en die Here Jesus Christus het vir ons sy Heilige Gees gegee. En God die Vader het vir ons moontlik gemaak om hom te kan vind deur die Here Jesus Christus se kosbare bloed in die kruis. So ek wil net vir julle sê, baie dankie dat julle na vandag se boodskap geluister het, en ek wil net die volgende gebed bid vir die wat regtig voel, okay, ek het nou vandag na jou boodskap geluister, en ek wil regtig 'n punt daarvan maak om na die Here te luister. Kom ons bid gou die volgende gebed. Hemelse Vader, ek kom na uit in die naam van die liefdevolle Seun, Here Jesus Christus, en deur die Here Jesus Christus se kosbare bloed. En ek sê vir Here, vergewe my, waar dit so maklik vir my is om elke dag te lewe, en in tye waar U my deurbraak gebring het, en ek hier nie die nodige erkenning gegee het nie. Ek vra vergewe my asseblief, Hemelse Vader, en ek vra in die naam van die liefdevolle Seun, Here Jesus Christus, dat waar ek vandag dinge doen, en waar ook al U vir my deurbraak bring, dat ek sensitief vir U Heilige Gees sal wees, en dat ek U Heilige Gees se leiding mag vind, Vader, om aan U die erkenning te gee wat aan U toe kom. Ek vra ook dat U my die nodige inspirasie sal gee, Here, en waar die Heilige Gees my sal help, om 'n getuie te wees vir U goedheid, Vader, veral in hierdie wêreld waar mense U so nodig het. En ek vra die gebed in die naam van die liefdevolle Seun, Here Jesus Christus. Amen.
Mense, ek sê vir julle baie dankie dat julle na hierdie boodskap geluister het en ek vra asseblief kyk uit vir ons ander boodskappe en veral op ons webwerf is daaronder resources is daar 'n paar kort boodskapies wat ons gedoen het wat oor verskillende onderwerpe gaan. Ons probeer dit aanvul soos wat ons kan. Die wat daar heiliglik op is, kan mense aflaai en dit lees. Maar ek sê weer eens vir julle baie dankie en gesels volgende keer weer, hoor. Mooi bly.